Geliefdes in Here Jesus Christus, dit is dag 70 van ons inperking, die 4de Junie. Ons korrels uit die woord van Here vind ons vanuit Matteus 9. Matteus 9 vers 35 tot en met vers 38. En Jesus het by al die stede en dorpe rondgegaan en in hulle sinagoges geleer en die evangelie van die koninkryk verkondig en elke siekte en elke kwaal onder die volk genees. En toe hy die skare sien, het hy innig jammer gevoel vir hulle, omdat hulle moeg en uitgeput was, soos skape wat geen herder het nie. Toe sê hy vir sy disippels, die oes is wel groot, maar die arbeiders min. Bid dan die Here van die oes, dat hy arbeiders in sy oes mag uitstuur. Nou geliefdes in die Here Jesus Christus, hier is 'n paar dinge wat vir ons baie belangrik is in hierdie paar verse. Die eerste ene is, Jesus Christus is besig om rond te trek, sinagoge na sinagoge leer hy mense en hy onderrig hulle. En hy doen wondertekens, hy genees mense, hy maak siekes en gezond en die kwale word genees, sodat mense in hom kon glo, sodat mense kon sien wie hy is. Die wonderlike van alles is, toe Jesus sien hoe groot die skare is, het hy vir hulle jammer gevoel, omdat hulle moeg en uitgeput was, soos skape wat geen herder het nie. En weet jy, ons as mens voel ook baie dikwels so moeg, uitgeput, en ons dwaal rond soos skape wat geen herder het nie. En die wonderlike is nie, ons moet nie. Ons het 'n herder, ons het die ewige herder, Jesus Christus. Hy wat aan die kruis gesterf het, hy wat jou verlos het, hy wat jou lei elke dag van jou lewe, hy is jou herder. En daarom vind jou krag in hom. Vind jou sterkte in hom. Ja, die oes is wel groot en die arbeiders is min, dis vandag nog ook so. Maar ons moet nie terugduins nie, kom ons hou aan bid, kom ons vra dat die Here arbeiders sal stuur, wat in sy volk kan kom werk, wat onder sy kinders kan kom werk, wat sy kinders kan leer, wat is die liefde wat hy kom gee het vir hulle. En weet jy, dan kan ons elke dag aanpak, in die geloof en leef deur die geloof. Die Here het die koninkryk verkondig, dis ons taak. Kom ons vertel van plek tot plek waar ons kom vir mense van die Here. Kom ons stel die telefoon op en ons bel iemand en ons vertel vir hulle van die Here. Hy het wondertekens gedoen, dat mense in hom kon glo. Ons, as gelowiges, het vandag die kruis. En daarom kan ons vasbly staan in die Here. Baie, baie sterkte. Amen. Ons almagtige drie-enige God, Here, ons wil bid vir ons kerke vandag, en ons wil vra dat U met elke kerk sal wees wat besig is om planne te maak, om Sondag hulle deure oop te maak. Al die regulasies en al die wette wat gereed moet wees. En ja, ons kan dit sien as mense wat probeer om die evangelie te probeer keer, maar hulle gaan dit nie reg kry nie. En ons kan dit sien as net 'n las om dit nou te doen en is onnodig, maar toch, as iemand siek word, kan ons verantwoordelik optree. En daarom bid ons dat U in ons harte sal werk, dat ons positief sal wees om Sondag kerk toe te gaan, positief sal wees om elke dag aan te pak. En ons bid dat U elke gelowige sal beskerm. Elke mens wat Sondag kerk toe gaan, dat hulle kan ervaar, maar U is met hulle. En Here, as U dit so beskik, dat daar van ons is wat moet siek word, laat U wil geskied. Ons dink aan elkeen wat vandag swaar kry.
Elkeen wat machteloos voel en nie weet wat kant doen. Ons vra dat U vir ons die herder sal wees, wat ons lei, krag sal gee, vir ons sal sorg, en dat ons U naam sal eer onophoudelik. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Baie sterkte en baie voorspoed vir die dag verder. Tot ziens.